Hallo julle. So ek dink nou die hele tyd, hier is hierdie ding van geloof en vertroue wat hand aan hand gaan, wat in my hart opkom. En party dae dan het ons hierdie absolute brawe geloof en kan ons regtig waar daai berge in ons lewe verwyder en ons kan hulle omskraap met 'n skraper. So, maar ander dae dan is dit asof ons net nie regkom om daai geloof in ons harte net brandend te hou nie. Weet julle wat is vir my net amazing, net wonderlik, is dat ons Vader, hy los ons nie. En ons het nog die voorreg in hierdie tyd, dat nadat Jesus gesterf het aan die kruis, het hy vir ons 'n helper, die wyse helper gestuur, naamlik die Heilige Gees. En dan staan in Romeine 8 waar hy sê, wanneer ons nie weet hoe om te bid nie, want ons is opgebid. Jy sit al 5 jaar met 'n siekte en jy word nie genees nie. En jou geloof sukkel partykeer so 'n bietjie om daardeur te werk. Jy het al 7 jaar hierdie finansiële drama in jou lewe en jy dink net, hierdie gaan net nooit ophou nie. Weet jy wat, wanneer jy op daai nooit se verlore vlakte gaan lê, asseblief moet net nie daar gaan kamp nie, maar ek wil vir jou sê, daar is hoop, want jy kan dan in alle eerlikheid na die Heilige Gees toe gaan en vir hom sê, ek kan nie, ek kan net op die oomblik nie, ek kan nie myself opgelig kry nie, ek kry nie gebid nie, ek kan net nie, help. En weet jy wat is so awesome, fantasties en wonderlik? Hy los ons nie. Hy hou jou hand, hy tel jou op, hy bid vir jou by die Vader en jy word innerlik versterk. Mag jy vandag weer moed kry en weet, jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. Jy het die Heilige Gees wat in jou woon. En as jy nog nie het nie, nooi hom in. Nooi hom in. Wanneer jy Jesus Christus as jou verlosser aangeneem het, het jy toegang tot hierdie wonderlike helper wat presies weet wat jy nodig het en wat vir jou sal krag gee en vir jou sal intree by die Vader. Mag hierdie vir jou vandag hoop bring. Tot volgende keer.